Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Weet jy wat is die grootste las wat ons op ons skouers dra? Die feit dat ons dikwels antwoorde soek vir dinge waarvoor ons nie antwoorde het nie. Ons het nie die antwoorde vir alles wat in hierdie lewe gebeur nie. Maar God het. En wanneer ek en jy in nederigheid ons afhanklikheid erken teenoor God, verminder dit stres in ons lewens. En wanneer stres in my lewe daal, gaan my geluk op. Jakobus 4 vers 6 in die tweede gedeelte sê: God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Natuurlik verwag God van ons om ons beste te doen. Maar hy verwag ook van ons om staat te maak op sy krag om te kan doen wat ons moet doen. Dit is juis wanneer ons erken dat ons hom nodig het, dat hy intree. Dit vat 'n nederige persoon om sy swakpunte te besef. Is daar enige area in jou lewe vandag wat jy beheer oor wil kry, maar dit werk net nie? Het jy al teenoor God erken dat jy nie weet hoe om daardie probleem op te los nie? Het jy jouself al verootmoedig voor hom? Jy het nie die antwoorde vir alles in jou lewe nie. Maar weet jy wat is die wonderlike nuus? Jy is nie veronderstel om al die antwoorde te hê nie. Jy is net veronderstel om in nederigheid na God toe te kom, jou swakheid te erken en hom te vra vir hulp. Jy sien, nederigheid bring krag en geluk in jou lewe. Want wanneer 'n mens nederig is, voorsien God vir jou in dit wat jy nie vir jouself kan voorsien nie. God gee genade aan die nederiges. Here, U woord sê, U weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee U genade. Help my om elke dag opnuut te besef dat alles eintlik oor U gaan en nie oor myself of wat ek weet of bereik het nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.